trots geborg door Evergreen Turf. Goeiedag, welkom bij ons dagelijkse oordenking. Ik hoop het gaan fantastisch met jou daar waar jy is. Dankie dat jy inskakel en ek hoop jy geniet vandag se boodskap saam met my. Ons is hier bezig in Matteus. Ek lees graag vir jou uit Matteus 4 uit. Matteus 4 vers 3 tot 4. Hy het vir Jesus kom sê, kyk, as jy regtig Godse seun is, sê dan vir hierdie klippe om in brood te verander. Jesus het echter dadelijk een antwoord vir Satan gereed gehad. Daar staan in die Bybel geskryf, een mens leef nie net van brood nie. Nee, een mens leef van alles wat God sê. En ek weet nie of jy al ooit gevast het in jou leven nie, maar ek het nog nooit 40 dae gevast nie. So ek kan denk dat een mens redelijk honger is. Ek is een van die mense, ek sukkel om een dag te gaan sonder kos, dan begin ek klaar swaar trek. So ek denk om 40 dae te vast is iets baie ergs. En dan sê dit hier so, Jesus is honger, en die oomblik wat hy honger is, kom die duivel en hy versoek hom. En hy sê vir man, kom en sê dat hierdie klippe brode word, as jy is mos nou tot alles in staat. En dan sê hy vir hom, nee, dit is nie wat ons vul nie, alles wat in die woord van God staan, is wat ons versadig maak. Jesus verwys ook na homself as die brood van die lewe. En die brood wat ons breek is ook sy lichaam en is symbolies vir ons dat ons vul met Christus. Nie met die dinge van die wereld. Nee, my vraag vandag is net, waarvoor is jy honger? Jy sien, wanneer ons honger is vir die verkeerde dinge, ek weet nie of dit jou al oorgekom nie, maar as jy gemorskos eet of goed, dan binnen 1 uur of 2, dan voel het vir my, ek het weer een kolliekie hier so, een gaaikie wat open is, dan moet ek weer eet. Maar wanneer ons ordentelike kos eet, goed wat behoorlik voorbereid is, goed wat waarde het in nutriënts en dinge wat ons lichaam nodig het, dan word ons nie sommer net honger nie. As ons iets ordentlik eet, dan word ons versadig. Christus wil hê, ons moet versadig word. Maar die probleem is hierdie. Die wereld gooi vir ons kitskos uit en allerhande snaakse lekker goed en alles wat lekker en aanloklik lyk. Die probleem is, dit maak ons nooit versadig nie. Spookasem is lekker om aan te kou, maar dit is nie iets wat ons gaan versadig maak nie. En so ook het die wereld vir ons al hierdie goed wat hulle vir ons daar buiten uitsit om ons vir ons te offer. En soveel mense probeer hulle vol stop. En die probleem is, hulle word net nooit vol nie. Hulle word nooit versadig nie. Dit kom nooit tot op die punt waar hulle sê, nou het ek genoeg gehad nie. Jesus offer ons echter een volmaag, maar vir ewig. Julle onthou die vrou by die put, wat Jesus vir haar sê, hy sê, as jy van my water drink, sal jy nooit weer dors nie. En wat die Here daar so vir haar sê, is hy sê, jy het jou lewe gevul met ander dinge, en jy het gedink jy gaan vol word, en jy is nou al by jou vyfde man, en jy het nie. Sê, maar dit wat ek jou offer, jy sal nooit weer dors nie. En so sê hy vir ons, dit wat ons voorhonger, en dit wat ons voordors, hy sal ons aanvul, hy sal ons op een plek sit waar ons sê, ek het nie hierdie lokaas wat die wereld uitsit, hierdie lekker goed wat lekker lyk, maar op die ou einde is het, maak het ou se tanden uitval en het maak jou vet. Ons het nie daai goed nodig nie, en ons het Christus in ons. So kom ek en jy, neem hom in elke dag. Hoe eet ons hom? Deur sy woord, deur persoonlike verhouding met hom te hê, deur vir hom te bid, constant in gebed wees, deur hom te aanbid. Dit is hoe ons sy hart ken, en dit is hoe ons vol word van hom. Kom ek en jy bid saam. Vader, ons loof en prys die naam. Here, eerstens wil ons vir jy sê, dankie dat jy ons wil versadig maak. Here, dankie dat jy dit op jy hart het, so dat ons versadig en vol van jy kan wees. Dankie dat jy dit vir ons wil gee. Dankie dat jy altyd oop is, Here, dat daar nie een afsnijpunt is, of een vervaldatum is op jy, Here. Dankie dat jy nie, soos die dinge van die wereld, een expiry date het, en kan vrot word en afgaan nie. Here, maar dankie dat jy elke dag vir ons niet, die brood en die water is, Here, van die lewe. Dankie dat jy ons seën, Here, dankie dat jy ons vul, elke dag opnuut. Dankie dat ons net in die goedheid en in die guns kan leef, Here. Altyd vol van jy. Ons loof en ons prys jy daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Asai, dankie dat jy vandag saam gekyk het. Ons sien jou môre weer. Tot ziens. Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. Jy maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie, jy maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer wat jy 'n video kyk net dit bydra kan maak, gaan hierdie story net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir jy bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.